Dit is die 19de November, lesing 5 van die moedertrooster in die Odes. Mens moes eintlik die nog daarby gesit het, eintlik die openbaring eintlik van Yeshua en die moedertrooster. Maar toe pas hy nou nie daarin nie. Maar dit is waarna ons kyk. Nou het ons weer 'n gedig, Odes 17, en hierdie ode kan deur niemand anders te voorgedra word. Nou natuurlik het Salomo die innerlike woord ontvang, maar dit is Yeshua aan die woord. En as jy dit sien, dan verstaan jy hierdie hele ode. Ek is gekroon deur my Elohim en my kroon is die lewende een. Ek is geregverdig deur my meester en my verlossing is onverganklik. Ek is bevry van nuttelose dinge en ek is nie 'n veroordeelde man nie. My bande is verbreek deur sy hande. Ek het in die gesig en gedaante van 'n nuwe Adamiet ontvang en ek het in hom gewandel en is verlos. Die gedagte aan waarheid het my gelei en ek het haar nagestreef en nie afgedwaal. Enigiemand wat nou die verhaal van Rut en Naomi en Boas in die gees verstaan, verstaan hierdie stuk. Dis Yeshua wat 'n nuwe gedaante van 'n nuwe Adamiet, hy het 'n verheerlikte liggaam verkry. Daar is nie iemand anders wat 'n liggaam verkry van 'n nuwe Adamiet as Yeshua. En ek het in hom, ek het een gewees met Vader en is verlos. En wat moes hy doen? Hy moes die waarheid gaan haal het en die waarheid gebring het. Daarom was sy gedagte slegs aan die waarheid en het haar nagestreef en nie afgedwaal nie. Weer eens die manlike en die vroulike, kwam positief en die negatief wat hier in daai 1 vers 5 voorkom. Almal wat my gesien het was verstom. Ek was vir hulle soos 'n vreemdeling. Dink maar aan toe hy aan die kruishout gehang het, hoe het hy gelyk? Hy wat my geken en my groot gemaak het, is die hoogste El in al sy ras-egtheid. En hy het my hoog geag in sy suiwerheid. En hy het my verstand uitgelig tot die hoogste van waarheid. En daarvandaan het hy my die weg van sy voetstappe gewys. En ek het die poorte wat toe was geopen. Hoe het hy die weg gekry? Die weg sê hy self. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek, Yeshua. En ek wil dit baie duidelik sê, sodat die mense wat so die Torah aanbid, want hulle is nou besig om oral op die webwerf uit te kom. En dis net Torah voor en Torah agter. Yeshua is die weg. Die Torah is nie die weg. En Yeshua, wie die weg is, is die weg van die liefde. En die liefde sal dat jy die gebooie onderhou, maar wanneer jy die gebooie omswaai en die gebooie hoor as die meester se woorde ag, dan swaai die stert die kop. Dit is net so. Want die 10 gebooie was al in die geestelike toestand, was dit al toegepas. En Moses het net 'n afbeeling van daardie geestesgebooie gekry. En dit is toe verwoord in die 10 gebooie soos ons dit ken. Want hoe is die gebod, jy mag nie steel nie. As jy in 'n ruimte is waar niks gesteel kan word, in die hemel kan jy niks steel nie, want alles wat jy eintlik daar sien is jou eie skepping of iemand anders se skepping. En iemand kan, jy kan dit nie van hom af steel nie. Hoe pleeg jy egsbreek of begeer jy anders 'n ou se vrou terwyl jy so sê, maar in die hemel is daar ander ordes. So die wet wat vir Moses gegee was maar net 'n afskaling, 'n afgradering, 'n veraardsing van die heilige geestelike wette wat gegeld het. En hulle moes dit op so vlak kry, want hulle was vir 400 of goeie 200 jaar daarvan, was hulle in die heidendom vasgevang. Ons is nou in die toestand waar Yeshua vir ons al hierdie goed beskikbaar stel. En dit is hy wat die poorte oopmaak, nie die wet nie. Want die wet sal onderhou word as jy Jahwe lief het en jou naaste lief het soos jouself, dan onderhou jy reeds die wet. Dis wat hy baie duidelik sê. Nou vers 9, ek het die tralies van yster in stukke gebreek, maar my ketangs het warm geword en voor my gesmelt.
Dit was vir my asof niks gesluit was nie, want ek was die ingang van alles. Ek het na al my gevangenes gegaan om hulle te bevry, sodat ek geen een gebonde moes laat nie. Waarna verwys hy in die eerste plek hier, al die gevangenes van onthou van Adam, tot net voor sy dood moes allemaal in die doderyk gaan. En hulle het allemaal daar gesit en lees die boek 2 Nicodemus, toe Yeshua inkom en letterlik hierdie slotte en tralies in stukke breek. En die duivel en sy satana gees bitter ontsteld raak oor wat nou hier aangaan. Dit is die een plek waar hy die poorte oopgebreek het. Maar hy het ook jou innerlijke poort na die hemele oopgebreek. En dit is die klein stukkie in jou hart wat ons al van gepraat het, wat hy noem die kamer, die levenskamerkie. Dis die poort binnen in jou hart, waardoor jy en ek van vlees na gees toe moet deurgaan. Want alles wat jy in die gees ervaar, ervaar jy binnen in jou. Want die koninkryk is in jou, is nie buiten nie. Buiten is net die skepping. Dit is die gevolge van Yeshua se innerlijke gees in elke afsonderlijke ding, wat onder een jy moet type van orde is. Soos een dier is een jy moet, hy moet dit eet, hy moet paar met sy eie soort en. En die selle met plante en diere, totdat die mens natuurlijk ingryp. So Yeshua wil nou ook die ingang van alles in jou wees. Onthou julle die vergelyking of die gelykenis van die skaap, stal toe sê, ek is die herder en ek is ook die deur. Die deur is Yeshua en daai kraal kom jy nie, as jy nie Yeshua lief het. Maak nie saak hoe hard jy daai wet onderhou nie. En dan kom my mense in beredenering met mense van die wet, en is goeie mense, hulle wil regtig reg doen. Maar jy word daaraan so verstrengel in die wette, hoeveel is daar 600 of iets, 630 sê Tony, 13, jy word so verstrengel, ek weet het, want ons het dit al hier gehad, Vaderland, jy is nie te bang om een lichtskakelaar op een Sabbat aan te sit, want daar staan, jy moet nie een vuur maak op die Sabbat, die Vader maak jou dood. En so gaan jy dan die hele Sabbat deur en jy is eindelijk net bezig om te kyk waar is jou posiesie ten opsigte van die wet. Jy kom nie by naaste liefde nie. En die mooiste vergelyking altyd wat ek gebruik vir dit, vir mense wat Yeshua se liefdeswet nie wil hê nie, is die ou dogtertjie, noem hom maar dogter van Sion, wat rondstrompel in 'n stormagtige nag, daar's dit reën, dit haal. En sy kom by jy, daar is een lig, en sy klop aan die deur, en hy maak een fariseer oop, een ou fariseer, en hy kyk haar, en sy is so 12 jaar oud, en sy vraag, asseblief help my, en hy vat die deur, en hy klap hom in haar gezicht toe, en hy wryf sy hande, hy sê, nou het ek daarom amper die wet gebreek. Hoekom? Want daar staan, as een vrou menstrueer, mag sy nie na by jou huis kom, nie eens op die stoel sit nie, en gaan kyk maar naar die wette. En hy wryf sy hande, nou het hy daarom die duivel van die deur afgewys. En sy strompel verder, en sy kom by een fariseer, een regte ou bekende, sonder, ja, hy is seker ou wat te veel wijn gedrink het, en hy dit en dat, maar sommer so ou. Sy klop aan die deur, hy maak die deur oop, hy gryp haar vas, hy vat, hy geef haar kombers, hy steek die virus aan, hy maak haar droog, hy geef haar kos, hy laat haar daar slaap, die volgende oggend vat hy sy donkie, en hy laai haar op en hy vat haar na haar ouers toe. En nou vraag Yeshua, en wie het nou die wet gebreek? Wie het die wet gehou? Die fariseer, ach die tollenaar, excuse, dit is wat hy was, die tollenaar, gehate mens, hulle het nie van die ouens gehou wat tol gehef het. Maar hy het liefde in hom gehad, hy het erbarming in hom gehad, leidsaamheid, wat die ander ou fariseer nie gehad het nie, maar hy, Yeshua sê daarna, hy sal in een ver afdeel van my koninkryk, sal ek vir hom een plek doen, waar hy dan vandaar kan begin leer wat is liefde. Nou ja, ek vers 12, ek het my kennis sonder teesinnigheid gegee en my gebed was met liefde. Ek het my vrugte in harte gesaai en ek het hulle in myself herskep.
Hulle het my seun ontvang en gelewe en is by my versamel en verlos. Want hulle het my lede geword en ek is hulle hoof. Glansryk het aan U ons hoof, U ons meester, ons gesalfde. Halleluja. Nou ja, ons is die lede van Christus. Jy hoor ons altyd praat hulle van lede of lidmate. En dit is wat alle gemeentes en kerke in die wêreld veronderstel was om te wees. Is een groot liggaam met Yeshua as hoof. Van vers 15 kan jy nou maar sommer sit met die paus as hoof of met die moderator as hoof of met die dit of die dat as hoof. Dit is hoe die wêreld nou lyk. En dit is hoekom daar 38,000 verskillende denominasies is, saam met die Rooms en Protestants. Net oor hierdie goed. Yeshua is nie die hoof nie. Nou vir ons hier Philadelphia Ark is 'n liggaam. Die Gilgal Klipwielse mense is 'n liggaam. En dit is eintlik twee huise wat van hier af bedryf word. Of kom ons net van bedryf word nie, maar dit is huise wat hier 'n sentrale daad gedoen word elke oggend. Eerstens vir die Philadelphia Ark fisiese mense wat welkom is om vrywillig te kom, saam te bid vir Vader by die Klipwiel vir beskerming te vra. Maar helaas lyk dit vir my hierdie mense is so goed beskerm en hulle is so goed op pad dat hulle weet waarheen hulle gaan, dat hulle nie hiernatoe kom nie. Ek lees my Bybel. Dit is goed so. Maar is dit nie lekkerder om saam te sing, saam te bid en saam te lees nie? Want dit is wat jy sal doen as jy eg werklik hier in jou hart 'n begeerte vir Yeshua het. Sal jy graag wil wees by ander mense wat ook 'n begeerte vir hom het. Dis die toets. En dieselfde met ons geesteshuis. Nooit geweet hoeveel mense sal hier wees by ons, maar hulle is nie by ons. Maar in die gees is hulle by ons. Hulle is 'n wiel binne 'n wiel. En so versterk ons elke dag. En ek het 'n wonderlike ding gelees. Ek het nou met julle gepraat nou rukkie terug oor twee mense wat in die wêreld in moes gaan en moes sekere plekke sataniese portale toemaak. En ek lees nou Daniël se profeseë vandat hy weer begin het in hierdie jaar Augustus. Ek kry twee waar hy sê ek het reeds my gevegsarende die wêreld ingestuur om vir my te gaan werk. Hier kom ons nou eers agter nou moet ons van hulle. En dit is nie as mense in die boerevolk. So ons moet regtig baie groter kyk. Nie dat hulle nie die boerevolk se sentimente dra nie, hulle doen. Maar Vader gebruik baie mense reg oor die wêreld. En wat noem hy hulle? Wanneer ons in die stryd is, is gevegsengele. Wanneer ons hier bid teen die bose, dan is ons in die posisie van 'n gevegsengel. Want ons vra die hulp. Maar dan moet jou saak reg wees. Dan moet jy in hierdie hofsaak wat jy die bose wil aanvat, moet jy skoon wees. Want dit is wat jy doen. Jy bring hulle voor die gereg en jy vra dat Vader hulle saak moet vat en vir jou moet red. Dan sê die duiwel, nee, wag, ek is ook 'n advokaat. Daai man, hy doen nog dit en dit en dit wat die ander mense nie kan sien nie. Hoe moet ek hom help? Of hoe kan jy hom help? En dan moet Vader net sê, jy's reg, ek kan niks doen nie. So ons moet baie, baie ernstig skoon word, sodat ons lede kan word. Nou ja, die volgende een is net so mooi, ook hier die knegt van Jahwe. My hart is opgetel deur die liefde van die hoogste El en is verruim, sodat ek hom kan prys deur my naam. Wil ek vir julle sê, die woord allerhoogste en hoogste El is dieselfde. Alhoewel die direkte transliterasie was hoogste El. En dit is hoekom ons hom so gebruik. My ledemate is versterk, sodat hulle nie sal wegkeer van sy krag nie. Siektes het gewyk van my liggaam en dit het opgestaan vir Jahwe, omdat hy dit gewil het, want sy koninkryk is standvastig. O Jahwe, sal u u woord van my wegneem as gevolg van hulle wat kennis van u kortkom? Ook nie as gevolg van hulle werke sal u u volmaaktheid van my weerhou nie. Die lig sal nie deur duisternis oorwin word nie. Ook sal waarheid nie wegvlug van die leuen nie. U regterhand sal ons verlossing laat seëvier en u sal van elke plek ontvang.
en sal behoed elkeen wat vasgehou word deur besoedeling. U is my Elohim. Die leuen en dood is nie in my mond nie, maar u wil is volmaaktheid. U ken nie ydelheid nie, want dit ook ken ek nie. U ken nie oortredinge nie, want dit ook ken ek nie. Dwaasheid het verskyn soos fyn stof en soos die skuim van die see. Verwaande mense het oor haar gedink dat sy uitmuntend was. Hulle het ook begin om 'n ooreenkoms met haar te toon en het nutteloos geword. Diegene wat kennis het, het verstaan en gedink en was nie besoedel in hulle gedagtes nie, want hulle was in die gedagtes van die hoogste El, en hulle het gelag vir die wat in die leuen gewandel het. Maar hulle het die waarheid gespreek deur die inspirasie wat die hoogste El in hulle geplaas het. Glorie en groot eer betoon aan sy naam. Nou hier sien ek dat dit meer Yeshua se trooster gees, ons moeder Miriam gees is wat praat, omdat dit nou hier gaan oor die geestkant en die vorige oor 17 gaan meer oor die mannelike kant, die mannelike wat afgekom het en die plek oopgebreek het. En toe die hele trooster gees wat in almal was, verenig het. Ek weet nie hoeveel miljoen mense was in die doderyk nie, maar was seker 'n goeie paar miljoen. Hulle daarom vir 4000 jaar het hulle daarom aangegaan. En hulle almal het die waarheidsgees wat in hulle was, voordat hulle op aarde was, voordat terwyl hulle nog in die engelenryk was, het dit alles versamel in hulle en het Yeshua hulle versamel en hulle na die paradys gevat. En dit is basies die hele verhaal van hierdie twee odes is oor die mannelike en die vroulike. Waar dwaasheid is die vroulike gees van Satan, ons noem haar Satana, as ander name wat sy ook bekend staan is Babylon, Minerva het ek al gehoor, daar is nog ander name, wat is die een wat Samson verlei het? Delilah, ja, of Isabel. Alles eienskappe van die Satana gees, en dit is dwaasheid, absolute dwaasheid. Nou ja, ons is vir oggend vroeg klaar. Is daar enige vraag?